Goeiemôre. Goeiemôre julle. Wieke, jy het net so stil gesit, daar het lyk of jy gestraf word. Ja, ek wag maar dat julle goedjies klaar kry en so aan. Ja, baie geduldig. Ek baie geduldig en soet seentjie. Is jy honger vanoggend? Altyd. R30 vir een van hulle. Of ek moet die latte speel. Of jy maar, nee, R30. Ek het R30 nou nodig. Hoor jy, vertel soms vir ons jou jaar so ver op. Die afgelope jaar. Waar begin 'n mens? Ek dink ek was omtrent 'n jaar terug, het ek laas hier by julle gekuier. Ek weet nie of julle kon onthou nie, maar ek het vir julle 'n bietjie melktert saam gebring. Yes. Ja. So, jy was 'n entrepreneur par excellence. Yes. So, het jy ons nog een saam gebring? Nee, want ek het geweet julle gaan amazing hoender hê. Ja. Verstaan. So, jammer. verlede jaar, ja, crazy tye natuurlik. En toe het ek begin live shows doen op Facebook om bietjie vir tips te speel en so, soos 'n tipiese basker, en dit was baie baie lekker. En toe het ek gedink ek moet ietsie ekstra doen om aan die gang te bly, begin melktert bak en so het ek al my goedjies betaal en so aan. En dit was actually goeie tye, as ek nou terugkyk, dit was nie goeie tye op daai stadium, maar as ek nou terugkyk, het die mense so gegroei die afgelope jaar. Mm. En dan toe was dit great as shows weer begin aan die gang kom. En dan kan ons shows doen en alles is lekker. En dan ewe skielik dan word dit weer gesluit en dan sit ons nou weer by die huis vir 2 maande of so. En ek moet sê dit was nogal mentally was dit nogal crazy, jy weet, want jy dink alles begin weer goed gaan, jy's op jou voete en dan stop dit, dan vat dit weer rukkie voor jy weer op jou voete kom. So dit was 'n crazy jaar, maar exciting. Daar het baie baie interessante goed gebeur hierdie jaar en dis hoekom ek vandag hier sit. Ek weet nie of Jorna hierdie volgende vraag op sy lysie gehad het nie, maar dan gaan ek dit nou maar kaap, want ek gaan tans deur 'n Brandy Carlisle fase. So ek wil uitkom by the story, net weer daaroor gesels, want jou weergawe het meer as 500.000 plus trefslae op YouTube ontvang. En soveel so dat Carlisle self positiewe kommentaar gelewer het op jou weergawe op TikTok en Instagram. Wat het sy gesê? Ja, so sy het, ja, dis nogal insane eintlik. Dis nog bietjie surreal, maar ek onthou sy het op my Instagram het ek so kort stukkie gepost van die story wat op YouTube is. En sy het toe gecomment op my Instagram en gesê awesome, love this. It's in die lyn en ek kon dit nie glo nie en ek moes gaan kyk het of dit regtig sy is. En ruk na dit het dieselfde ding gebeur op TikTok. Sy het net TikTok gekry. Toe sien sy ook weer 'n stukkie van die story op TikTok. Dit sy weer op dit kommentaar gelewer. En 'n ander cool ding is, hulle het my eintlik ge-email ook en gesê, "Hi Vikas, we saw your cover of the story on YouTube and we think it's brilliant. Ons wil jou graag gebruik op 'n cover album wat ons doen met wat klomp Brandy Carlisle songs wat vir 'n goeie doel is en goed en ons sal like as jy die story kan sing, maar ongelukkig was dit net vir US residents. Maar hulle het my gemail en gesê hulle wil graag hê ek moet 'n story doen en toe ek nou ja, toe kon ek dit nou nie doen nie, toe doen Dolly Parton dit maar. Ag, Dolly Parton partykeer ja, stamp sy uit die pad uit. Ja. Maar ek moet sê dit is vir my nog steeds onwerklik om te dink 'n 500.000 views op YouTube. En 'n mylpaal daai. Dit is vir my 'n groot mylpaal en ek moet sê dit nogal baie baie gehelp in my loopbaan om net alles daar uit te kry. So ja. Jy sal like direk sien wanneer die mense so hardloop met daai yoga balle wat hulle so mekaar so bos, dan verloor jy een. Né? Nee? Dis as jy te vinnig inbeweeg vir 'n drukkie met Dolly. So het jy ons verduidelik hierdie prentjie, ons het skerm gehou, so dis die album cover. Sure. Né? Nee? Ja. So ek wil nou tussen die drie van ons gaan elkeen kyk wie kan dit die beste doen. Nee, ek gaan dit nie. Elsa, ek wil hê jy moet ons toe. Jy kyk net baie die een lippie kant lippie raak. Ons almal, jy is enigste met lipstik aan. Ja, ek's jammer om jou te leer te stel, maar ek gaan nie by daai standaard uitkom nie. Jy is baie beter. Ek probeer jy in die kamera. Nee. Jy moet. Ons wil sien hoe jy. Ek maar gaan jy eerste. Okay. Jou beurt. Ek weet nie. Hoe... Probeer. Dit lyk eerder of jy behoefte het om te flos as wat dit romanties gelyk. Maar hoe gaan die onderste deel af? Want jou nou gaan op, sien. Jy moet jou onderlip moet oop gaan. Jy moet probeer. So probeer. Nee, ek weet nie. Jy byt jy een onderlip vas. Nee, ek gaan dit seker nie doen. Wag, ek dink ek weet hoe om dit te doen. Weet wat, Elsa, as dit by my kom, byt op jou tande. So, nee, wanneer dit by jou kom, moet die mens hare op jou tande. Dis feite. Flossies. So nou, jou lied is dan nou Brandewyn Lippe.
Het jy dit genoem omdat die liedjie van Brandy Cola jou favorite gemaak het? Jy het nie daar gedink nog nie. Hey. Brandy. 'N liedjie geskryf vir Brandy, oor Brandy. Ja, nee. Maar dit pas nou mooi in, nie? Dit pas nou mooi in, jy's reg. Maar ja, brandewijnlippe. Ek moet sê, dit is nogal mooi lippe die. Ek weet, ons het rondgeskarrel en gesê ons kort lippe. En toe het iemand gesê, ek sal my vrou se lippe afneem. En, is dit die Corlea Botha nie? Wat so nou? Maar nou, net, dit is nou jou eerste... Want hulle het jou nou raak gesien. Ja. Die rechte mense. Die rechte mense het my raak gesien. Kan nie dit die Kosie? Na. Het hom raak gesien. Die. Nou moet jy weet. Kosie van die kerk. Ja. So, ook een crazy story. Die afgelope jaar. Ek dink, ja, laaste keer toe ek ook hier by julle was, toe het ek het maar so op my eie goeders probeer doen, en dan stel ek maar een single vry, en kyk wat het, maar ek het nooit een span gehad, ek het alles op my eie gedoen. Kyk waar het gaan en so. En toe ek nou weer een nieuwe single vry stel, toe op die selfde tyd, toe sien een paar mense my nou raak. En so is ek af Kaap toe, en ek ontmoet toe vir die Kosie, en op diezelfde tijd ontmoet ik die mannen van Sony. En hier is ek een beetje in een predicament. Want hulle al twee sê, ons wil vir jou contract aanbied, ons wil iets zien met jou doen. En toen zei ik, joh, maar nou moet ek kies, nou sit julle my in een moeilike spot. Toe het hulle bij elkaar gekomen en besluit, kom ons doen een joint venture en ons doen die ding saam. En hier is ek nou geteken door Select Muziek en platine muziek, wat nou Kosie van die kerk is. Yes. En ek dink ek het die beste span in die wereld nou. En dit is vir my, ja, fantastisch. Ek kan dit ook nog nie glo nie. So dit het alles in hierdie, van maart, april se kant af, het al hierdie goeders begin gebeur. En hier sit ons nou, en daar is 'n single wat nou release. En sy naam is Brandewyn Lippe. En ek weet baie mense, ons praat over 'n bietjie achter die skerms, as jy net vir context van Kosie van die kerk, jy weet in die era, ek dink een van die slimste bewegings. Ek dink wat hy gedoen het in sy kop, hy het baie suksesvolle muziek maatskappij gebou, so van die begin 2000s af, dink ek. Maar die groot ding is, ons allemaal het gedans op wat noem so'n bietjie dansmuziek, Engelse dansmuziek van die 90s en die betrouwes. Ek probeer... Wat sê hy? Ek kan nie band sê nou met hy. Venga Boys. Jy weet enigie. Noem enigie vir die mense. Jy verstaan jy. Ek kan nie band sê nou met hy. Ek wil sê Big Band Blue, maar dit sê dit nie. Bad Boys Blue vir Piet Sykes. Vir Pieter se onthalwe onthou dit. Malan. So, al wat hy gedoen het, hy het die muziek gevat en besluit, hoekom dans en sokkie ons nie op Afrikaanse muziek nie. En as jy nou enige trou toe gaan, jy weet, as die Afrikaanse treffers hy opkom, dan dans aan mense. Maar ons het net, ja, Bad Boys Blue gedans. Queen of Hearts gedans. Queen of Hearts, the Queen of Hearts knows about love. Ek het, kom ek nou net achter. So ek het vir jou, ons gaan nou oor die toekomst praat, maar ek het vir jou voorstel, want ek dink, as mens praat nou van Brandewyn Lippe, kan dit 'n franchise liedjie ding word. So jou volgende treffer kan wees Whiskey Oor. Die ene naam is Gin Oor. Gin Oor. Ja, of... Is daar nog Gin Oor? Is daar nog Gin Oor? Precies, Gin Oor. En ek dink jou grootste treffer gaan wees Tequila Titties. Nee. As ons dan nou dit moet verder vat. Mooi. Gaan daar een volle album uitkom? Wat is die plan? Yes, dit is die plan. So ons werk daar aan. Ek het al heel wat geskryf. En dit is, ja, dit is obviously waar toe ek werk, om een van die dae een lekker groot album vir allemaal te bring. Maar ons beginne maar met 'n single of twee. En ons kyk waar toe dit gaan. Maar ek dink die mense gaan, kyk, ek glo hierheen gaan een lekkie in wees. Ek het om geluister vir oom. Ja, kon jy op om gesokkie. Terwyl jy harde gedoen het. Niemand in die kombuis nie, maar ek het geknik, soos met Queen, of wat ek het. Yes. Hy het wakker gemaakt in my, wat belangrik is. So, en dan sal ons dalk een bietjie ietsie, kyk, ek is nogal baie versatile, ek het een groot variety van die manier hoe ek skryf, van hierdie type muziek, Brandewyn Lippe, een titel soos dit, na iets anders wat bietjie meer diep en uit die aardheid is, wat meer betekenis het, hoe kan ek het sê, Brandewyn Lippe het ook baie betekenis, maar... Soos een cover van The Story. Ja, sikker type goed. So ek sal like om te sien hoe die mark reageer op my groot versatile manier van skryf en die type muziek wat ek self maak. So ek is baie opgewonde, ja. Ja, dieper lied sal wees Brandewyn Hart. So ek het nie vir jou pa skryf nie, want dan sit die ander, dan sit die hartseer, nog een hartseerder lied.
nee? Ja. Ja, 'n alkoholist pa se leeg gedrinkte kind. Daar raak ons so diep ook. Spring dit op 'n T-shirt. So wanneer kan ons hierdie album verwag? Gaan jy aanhou werk nou of wil jy kyk waar hierdie een heen gaan? Nee, ek dink ek gaan seker maak 'n album kom binnekort. As ek sê binnekort, gee my nog so rukkie. Laat ons net alles bymekaar kry. Ek het die afgelope jaar 'n hele paar songs, nuwe songs geskryf en ek is nog steeds besig aan die skryf. En ek wil alles net perfek kry en weet, wel, as ek sê perfek, wel ek voel, weet jy wat, dit is wat ek wil uitsit daar buite. So ek gaan nog so 'n bietjie skryf en so aan. So kom ons kyk, dalk in die volgende jaar of so, kan ons 'n album verwag. En soms is daar sekere temas wat jy weet 'n bietjie makliker werk wanneer 'n mens skryf. So is daar iets waarop jy fokus, byvoorbeeld liefde, verhoudings of so iets? Ja, ek was maar nog altyd my hele lewe lank 'n bietjie van 'n romantikus en ek het meeste songs wat ek geskryf het is baie is ook maar uit 'n persoonlike experience en so. Ja. Maar ek dink liefde is een van die makliker goed om oor te skryf. Daar's baie ander goeters wat gebeur in mense lewe wat moeilik is, wat baie happy is. Daar's al die extreme, maar ek dink dit is nie altyd so maklik om te gedig te skryf byvoorbeeld oor jou geldsaake of jy weet wat moeilik gaan. Is seker die begin. Baie ouens kry dit goed reg waar hulle dit metafories, waar jy weet, hierdie ou is eintlik gaan deur 'n moeilike tyd en jy kan met dit relate. Dit is moeiliker om sulke goed te skryf as om te sê baby, ek's lief vir jou. Jy weet. So ek dink dis hoekom ons so baie love songs hoor, jy weet, oral. Want dit's maar makliker. Ek dink dit kom makliker uit want dit is een van die gevoelens wat ons die meeste saam met ons dra is, maar liefde en dis emosies, jy weet. En dan natuurlik die lekker dance songs en goeters is mense sal dink dis so maklik om 'n song te skryf wat sê baby kom dans met my, maar ek moet vir julle sê dis een van die moeilikste goed wat ek al gedoen het. Ek wil saam met stem daar mense dink is 'n eenvoudige stupid musiek. Gaan kyk of jy 'n goeie pop treffer kan skryf. Dit is 'n kunst. Ja. Dit bly 'n kunst. Dit is regtig moeilik. Nee, dit is. Want ek kan nou vir jou skryf hoe ek nou voel en dit gaan baie diep wees en ek kan nou vir jou gou-gou so op 'n papier skryf en ons kan net 'n baie mooi diep song en sit maar nou sê vir my, okay, kom ons skryf 'n song wat mense gaan laat dans en wat hulle gaan laat voel hulle is in hierdie dans atmosfeer. Dit is nie die maklikste ding nie want jy moet jouself dan imagine in daai situasie en goed met 'n love song nou. Ek is in die situasie. Ek is wie weet mense gaan soos ek sê mense gaan die raai emosies heeltyd. Ek is nie heeltyd op 'n dansvloer waar ek nou dans en sokkie nie. So dit maak dit moeilik. Maar ja. Terug vir Elsa sê iemand sê Elsa jy het nie haar op jou tande nodig nie. Met my nie maar stalwol. Ja, presies, jammer. Stalwol. So ons gaan net nou hierdie liedjie gaan om vir ons sing. Sorry, dit was nou oor my grapje. Om van pas, Jorra. Jou jokes is nie snaaks nie, als in 'n verleentheid. Daar is kiets wat kyk. Ek is baie jammer. Ek sal opmaak met my volgende treffer, Lemoensap Nostril. Kyk uit vir hom. Gaan 'n kinderlied wees, want ek kyk kinders lag baie keer kom die lemoensap nie so deur die neus nie, verstaan jy? So, ek sal opmaak. So, ons sien uit na die liedjie, ons gaan net toe luister. Great. So, jy kan ingeskakel bly vir hierdie lied.